Jou daaglikse CLF inspirasie. Ken die Satan. Die Satan moenie die oorhand oor ons kry nie. Ons ken sy planne maar al te goed. 2 Korintiërs 2 vers 11. Omdat ons al die afgelope 10 maande besig is met God se woord, weet ons nou al hoe die duiwel werk. Hy sal elke dag probeer om God se kinders op die verkeerde pad te laat loop. Hy ken ons swakhede en val ons juis daaraan. Paulus waarsku dat ons nie moet toelaat dat die duiwel oor ons heers nie. Baie keer lyk die verkeerde pad so lekker en aanloklik. Uit ondervinding het ek en jy egter al geleer dat daardie pad net hartseer bring. Gelukkig het ons 'n sterk God wat ons kan beskerm teen die Satan. Bid net elke dag tot God en vra hom om jou teen al die aanslae te beskerm. Vertrou net op Jesus en jy sal vir altyd beskerm word teen die lelike dinge van die lewe. Kom ons bid saam. Here, ek weet U is sterker as Satan. Beskerm my asseblief teen al die gevare. Amen.